Goeiedag leerders, dit is weer ek, mevrou Troeter, besigheidstudies les nommer 4 vandag. En vandag kyk ons na leierskap en bestuur. Onthou maats, dit is by hoofonderwerp 2, deel van besigheidsgeleenthede. Daar is ooreenkomste tussen hierdie twee terme, maar daar is ook verskille. So kom ons kyk van naderby. Bestuurders neem verskillende bestuur en leierskapstyle aan. Dit is voor die hand liggend, want besighede se aard is verskillend. Verskillende produkte word geproduseer en verskillende dienste word gelewer. So bestuurder se benadering gaan dus verskillend wees. 'n Persoon kan 'n goeie leier wees en hy kan 'n goeie bestuurder wees, of sy kan 'n goeie bestuurder wees, of jy kan een van die twee wees. Alhoewel daar ooreenstemmings is daar tog verskille met betrekking tot vaardighede en bevoegdhede van persone. So kom ons kyk, wat moet julle kan doen by hierdie onderwerp? Kyk na die instruksie. Julle moet kan uitbrei of definieer die konsepte van bestuur en leierskap. Dan moet julle kan onderskei tussen bestuur en leierskap, as ook die verskille tussen 'n leier en bestuurder kan aandui. Dit is belangrik dat julle weet wat moet jy ken by hierdie onderwerp. En vandag gaan ons ook kyk na die persoonlike ingesteldheid of houding wat leierskappotensiaal kweek. En dan gaan ons een of twee van die leierskapstyle doen vandag, want onthou, ons het 2 lesse vir leierskap en bestuur. Goed, so kom ons kyk na hierdie prentjie. As ons aan die linkerkant kyk, sien ons by leierskap. Die leier sê, kom ons doen dit. As ons na bestuur kyk, sien ons die illustrasie sê vir ons, gaan doen dit. So hierdie illustrasie sê vir ons, daar is duidelik 'n verskil tussen hierdie twee konsepte. Reg, kom ons vat vir so, om die konsep van leierskap vir julle 'n bietjie meer verstaanbaar te maak. Sue glo in sosiale interaksie met haar werkers. Sy glo haar werkers moet doelwitte nastrewe en daarom gee sy leiding aan haar werkers om uit vrye wil mee te werk. Sy glo in motivering, inspirasie vir die werkers om dan so die doelwitte van die onderneming te bereik. En ons sien dus Sue se benadering, graad 12, is 'n bietjie verskillend, né? Sy is 'n voorbeeld vir haar werkers. Sy maak hulle betrokke. Sy is 'n leier wat glo in spanwerk. Sy glo in betrokkenheid van werkers en sy is self betrokke by die werkers, né? So ons het vir Sue gebruik om die konsep van leierskap aan julle te verduidelik. Kom ons gaan gou 'n bietjie verder en ons kyk na bestuur. Hier het ons nou weer vir Jim. Kom ons kyk, wat is sy benadering? Jim is duidelik in beheer van die organisasie en hy beïnvloed nie gedrag nie, hy rig gedrag. So waar die leier motiveer, aanmoedig, uit eie vrye wil werkers laat saamwerk, rig 'n bestuurder gedrag, graad 12. Hy fokus op 4 elemente, die elemente van beplanning, organisering, leiding en beheer. So bestuurders stel duidelike doelwitte. Maar hoe wil hulle hierdie doelwitte bereik? Deur gedrag te rig, deur doelwitstelling te bewerkstellig en dan besluit die bestuurder hoe take uitgevoer moet word. 'n Bestuurder glo ook aan organisering, deur bevele uit te gee, werkers en hulpbronne te organiseer, sodat die plan uitgevoer kan word. 'n Bestuurder gee ook leiding, so dit is so ietsie van leierskap hier by bestuur se konsep. Baie belangrik van 'n bestuurder. Die kontrolering gedeelte graad 12 is 'n bestuurder volg op. Hy kom kyk of werk reg gedoen is graad 12. Hy kom kyk waar afwyking is en probeer dit dan regstel. So as ons hierdie twee konsepte vergelyk, by elkeen wil doelwitte bereik word, maar ons sien dat Sue en Jim albei verskillende benaderings het ten opsigte van leierskap en bestuur. Goed, kom ons kyk na die verskille tussen 'n leier en 'n bestuurder. Om net weer saam te vat. Soos ons gesê het, 'n leier fokus meer op die visie
vir die bereiking van doelwitte, terwyl 'n bestuurder fokus op die taak wat uitgevoer moet word. Albei wil dus doelwitte bereik, maar albei te verskillende benadering, reg? 'n Leier glo daarin om doelwitte te kommunikeer met werkers, soos in die geval van Sue, terwyl die bestuurder fokus op die reëls, die regulasies om doelwitte te bereik. 'n Bestuurder wil dan meer in beheer wees van werkers om dan so doelwitte te wil bereik. Dan graad 12 kan ons duidelik sien. 'n Leier is meer persoongeoriënteerd. 'n Leier glo daarin dat die persoon moet geïnspireer, gemotiveer word en sodoende word die doelwitte van die onderneming bereik. Terwyl bestuur fokus op reëls en regulasies om die doelwitte van die onderneming te bereik. So graad 12, as ons vergelyk, hoe verkry 'n leier haar mag of sy mag graad 12? Deur middel van ervaring, vaardighede, ondervinding oor jare, en dit is hoe 'n leier sy of haar mag verkry. 'n Bestuurder is in 'n posisie geplaas. Hy is in 'n betrekking geplaas binne die onderneming, en daardie magsposisie gebruik die bestuurder dus om sy of haar mag te bekom en beheer uit te oefen oor die werkers. Reg? So onthou vir die eksamen graad 12, dit is nogal 'n baie belangrike vraagie waaraan jy beslis moet aandag gee. Goed, kom ons kyk na die rol van persoonlike houding in leierskap. Graad 12, julle sal saam met my stem. Dit is nie almal wat goeie leiers raak nie, graad 12. Mens moet 'n persoonlike ingesteldheid hê, né? 'n persoonlike houding, 'n positiewe houding in leierskap. Dit is hoekom 'n mens al reeds van 'n jong ouderdom leerderleiers kry, ons kry jeugleiers, so graad 12 leiereienskappe kom al vroeg in 'n mens na vore. So kom ons kyk, wat is die rol en houding in leierskap, né? Positiewe houding, soos ek reeds gesê het, kweek leierskappotensiaal graad 12. 'n Leier glo dat 'n goeie houding is goed vir die sukses van die besigheid. Met ander woorde, hy het 'n tipe of sy het 'n tipe van energie wat uitgestraal word, en daardie energie raak definitief die werkers aan. Daarom glo 'n leier ook, en hy is bewus van sy of haar sterkpunte, maar is ook bewus van die feit dat daar swakpunte is. So wat doen 'n leier? 'n Leier fokus op sy sterkpunte en bou daaraan, maar is bewus van swakpunte en probeer werk daaraan. Of vra vir iemand anders om dit te doen waarin hy nie of sy nie so goed is nie. 'n Leier verstaan ook dat die regte houding werkers se houding beïnvloed. Dit is hoekom ek gesê het, dit is baie belangrik dat daardie positiewe energie na die werkers se oorgedra word graad 12, en die werkers word definitief daardeur beïnvloed. En dit is hoekom ons sê 'n goeie leier is eintlik 'n rolmodel vir sy werkers, en dit is wat die werkers wil sien. Hulle wil 'n voorbeeld sien waarna hulle kan opkyk, wat vir hulle ook dan inspireer en aanmoedig, nie graad 12. En 'n leier ken sy span, hy ken sy werkers, en hy weet wie kan wat goed doen. Dit is hoekom 'n leier ook rolle kan toeken indien daar 'n projek of 'n taak op hande is graad 12. 'n Leier is definitief bewus van sy werkers se vermoëns, sy werkers se vaardighede en so meer, nie? En 'n leier graad 12 baie entoesiasties. 'n Leier is passievol oor sy werk. 'n Leier glo dat daardie entoesiasme kweek selfvertroue, en dit is baie goed vir persoonlike houding in leierskap. Goed, so kom ons kyk gou na hierdie oefeningkie. Kom ons lees vinnig deur. Dit is oor Rocky rekenaars wat spesialiseer in rekenaarsagte ware, né? Dit spreek van Sarah Davids en Sipho Novuma. Albei van hulle is in senior poste by Rocky rekenaars nou al vir jare. Sarah is die algemene bestuurder. Sy is 'n perfeksionis en sy stel hoë standaarde in haar afdeling. Sy glo in streng reëls
en regulasies en sy dwing haar werkers om die reëls te volg. SIPO aan die ander kant is in beheer van sagte ware. Vir hom is dit belangrik om goeie verhoudinge met sy personeel te handhaaf. Hy ontmoet gereeld met sy werkers sodat hulle mikpunte en uitdagings kan bespreek. So graad 12, as ons nou al reeds hier na hierdie scenario kyk, kan ons al reeds sien 'n verskil in benadering tot leierskap en bestuur. Kom ons kyk na die vragies wat jy moontlik kan kry oor so 'n scenario. Dink jy Sarah Davids is 'n goeie leier? Gee 'n rede vir jou antwoord en staaf dit met 'n aanhaling uit die gevalle studie. Graad 12, julle sal seker saam met my stem as ons nou net gou teruggaan. Ons het gesien sy handhaaf streng reëls, sy dwing werkers om reëls te volg, so dit sê alreeds vir ons. Sy's nie 'n motiveerder nie. Sy inspireer nie haar werkers om reëls te volg nie. So sy is meer van 'n bestuurder, reg? En dit kan ons aanhaal uit die gevalle studie. Kom ons kyk na vraag 2. Dink jy Sipho Nvuma is 'n goeie leier of bestuurder? Gee rede vir jou antwoord. Wat dink julle? Kom ons kyk net gou weer. Sipho Nvuma, vir hom is dit belangrik om goeie verhoudinge met sy personeel te handhaaf. En wat sê dit vir ons graad 12? Goeie verhoudinge, motivering, inspirasie, groepwerk dalk, wat ons hier sien, en ons sien dat hy ook mikpunte met sy werkers bespreek op vergaderings. So hierdie leier glo daaraan om spanwerk toe te pas in sy bestuurstyl. So ons kan definitief sê, nee, maar hy's 'n goeie leier graad 12 en ons kan dit dan aanhaal met hierdie stelling uit die gevalle studie, reg? So julle moet in staat kan wees om deur so 'n scenario te kan lees en te kan identifiseer wat se tipe leierskapstyle hier is en die benadering. Goed, kom ons kyk na die volgende afdeling van ons lesie vandag. Leierskapstyle. Aan die regterkant graad 12, in matriek, kyk ons na die volgende leierskapstyle. Die demokratiese leierskapstyl, autokraties, laissez-faire of vrye teels, die bureaukratiese leierskapstyl en die transaksionele leierskapstyl. So, wat word van jou verwag om hierdie leierskapstyle te ken en veral die verskille te kan beskryf tussen hierdie leierskapstyle? Jy kan ook vrae verwag waar jy moet onderskei tussen die leierskapstyle. So kyk veral graad 12 na die instruksie wat aan jou gegee word, reg? Jy moet verskille kan beskryf, jy moet kan onderskei en soos ons nou net gehad het, jy kan 'n scenario kry waarin jy leierskapstyle moet kan identifiseer. Dan graad 12 moet jy nie net die kenmerke ken van hierdie leierskapstyle nie, maar ook die impak. So hierdie woordjie is 'n baie belangrike woordjie in besigheidstudies graad 12, wat beteken die leierskapstyl kan positief wees, maar dit kan ook negatief wees, reg? So kyk na die kenmerke en kyk wat kan jy uithaal wat positief is en wat is negatief vir die bestuur van so 'n onderneming. En dan graad 12 moet jy ook situasies kan aanbeveel. Kyk gou mooi hier, het ons nou weer 'n hoë orde vraag waar ons moet voorstelle maak of situasies kan aanbeveel waarin hierdie style toegepas kan word. So reg, kom ons begin met ons eerste leierskapstyl vandag en dit is die demokratiese leierskapstyl. Kom ons kyk na die illustrasie graad 12. Dit is duidelik dat hierdie leier betrokke is by sy werkers graad 12. Hy vra definitief vir hulle insette en hulle idees voordat hy besluite neem. Kom ons sê, dit is byvoorbeeld 'n ingenieursfirma. Hy laat werkers toe om deel te neem aan besluitneming. Hy laat hulle nie toe om besluite te neem nie, onthou, die bestuurder neem die finale besluit, maar nie net op sy eie oordeel gebaseer nie. Hy moedig groepsbetrokkenheid aan deur werkers te vra vir hulle idees graad 12.
En in 'n ingenieursfirma, soos ek in my voorbeeld genoem het, graad 12, kan dit bydra tot die sukses van 'n onderneming waar die werknemers ook erken word in die bestuurstyl deur hulle insette te lewer. Kom ons kyk wat is doeltreffend van hierdie styl. Soos ek gesê het, ons gaan kyk na die impak van die styl, die voordele, die positiewe impak. Reg? Wanneer werk hierdie styl? Wanneer is die styl doeltreffend, graad 12? Julle sal saam met my stem. Omdat werkers toegelaat word om hulle idees te gee, om hulle insette te gee, gaan dit definitief lei tot werkstevredenheid. Mense voel mos goed as jou idees erken word, né? As jou sienswyse gevra word. En dit dra definitief by tot werkstevredenheid. So hierdie groep werkers is tevrede, hulle is gelukkig, want hulle idees word erken. En dit dra dan by tot hoër produktiwiteit van hierdie onderneming, graad 12. Reg? Aangesien werker by besluitneming betrokke is, lei dit dan tot hoër werkstevredenheid en produktiwiteit. Die bestuurder glo in sy werkers en hy voel dat hulle ook waardevolle idees en inligting het om by te dra. Reg? Kom ons kyk nou na die negatiewe impak van hierdie styl, met ander woorde, graad 12, die nadele. Somtyds, graad 12, is dit 'n bietjie tydrowend om na almal se idees te luister. Nee, daar is byvoorbeeld 'n krisis in die onderneming. Die bestuur het dalk nie tyd om 'n vergadering te reël nie. Die bestuur het nie tyd om alle werkers se idees en inligting en insette te verkry nie. Dan gaan hierdie styl nie werk nie, graad 12, want dan gaan dit 'n bietjie tydrowend wees, reg? Soos ek gesê het, die styl kan oneffektief wees wanneer dringende besluite geneem moet word en waar die bestuurder dan inisiatief moet neem om self hierdie besluit te neem, reg? Somtyds, graad 12, kan werkers ook bietjie onervare wees of miskien nie die nodige kennis het om idees te lewer nie, reg? Ons volgende bestuurstyl, graad 12, is die autokratiese bestuurstyl. Kyk gou mooi na hierdie prentjie. Hier kan ons duidelik sien die teenoorgestelde van wat ons nou net gehad het. Hier is dit duidelik, graad 12, die bestuurder is totaal en al in beheer. Nou dink julle, hier gaan insette van werkers verlang word, graad 12? Nee, ek dink nie so nie. Kom ons kyk na die kenmerke van die autokratiese leierskapstyl. Hier sê die leier vir die werkers wat om te doen. Hy is voorskrywend. Hy het al die gesag, al die mag in die onderneming. Hy handhaaf 'n streng dissipline, reg? En hy sê vir werkers wat om te doen sonder om na hulle insette te luister. So dit is dan nou duidelik vir ons dat hierdie styl gaan 'n negatiewe impak hê en 'n positiewe impak, graad 12. Ons moet nie net dink dat hierdie is heeltemal 'n negatiewe styl nie. Somtyds, graad 12, is dit nodig dat 'n leier of bestuurder autokraties optree. Soos ek gesê het, ondernemings is verskillend. Verskillende produkte word gemaak en gehanteer. Verskillende dienste word gelewer, so dit hang af van die aard van die onderneming. Die positiewe impak van hierdie styl is dat omdat die bestuurder of die leier alleen besluite maak, kan besluitneming vinnig plaasvind, graad 12, sonder die insette van die werkers. Onthou, soos ons gesê het, die bestuurder het al die mag en die autoriteit om besluite te neem. Werk word betyds voltooi. Kom ons vat 'n voorbeeld. Kom ons sê 'n supermark het 'n autokratiese leier. Hy besluit wat gebeur vir die dag. Hy besluit wat is die reëls. Hy besluit dit is die take vir die dag, nie? So kommunikasie is duidelik, want die volgelinge of die werknemers weet wat om te doen. Kommunikasie is van bo na onder. Daar is nie 'n twee-rigting kommunikasie, soos in die geval van die demokratiese leierskapstyl, waar idees en inligting uitgeruil word nie. Hier sien ons, graad 12, dat die kommunikasie net van bo na onder is, so dis duidelik, graad 12. Positief hiervan is dat almal weet wat om te doen.
omdat almal alreeds die reëls ontvang het en daarom word werk dan ook betyds voltooi. Daar is 'n streng kontrole graad 12 wat sal verseker werk word gedoen, produksie word voltooi en produksie word betyds voltooi en take word vinnig afgehandel graad 12. So dit is die positiewe impak van 'n leierskapstyl soos die autokratiese leierskapstyl wat dan byvoorbeeld kom ons sê in 'n supermark toegepas kan word. Reg? Die negatiewe impak van hierdie styl graad 12. Ons kan sien werkers kan gedemotiveerd raak en julle sal natuurlik weet waarom, omdat daar heeltyd aan hulle voorgeskryf word. Hulle ontvang alles. Hulle ontvang die reëls. Hulle ontvang hulle take vir die dag. Hulle ontvang instruksies. So hulle eie idees word nie erken nie. Reg? 'n degemotiveerde werker graad 12 kan 'n negatiewe impak hê op die produktiwiteit van die onderneming. Werkers kan voel dat hulle nie erken word nie. En dit kan veroorsaak dat hulle gefrustreerd voel, hulle voel ongelukkig en dit kan selfs lei tot afwesigheid graad 12. So ons het gekyk na die kenmerke van hierdie styl, positiewe impak en die negatiewe impak, maar soos ek gesê het graad 12, ons kan nie net aanneem hierdie styl is negatief nie. Daar is situasies waar die autokratiese leierskapstyl moet toegepas word. Byvoorbeeld, wanneer daar 'n krisis is, dan moet die bestuurder autokraties optree. Wanneer werkers swak dissipline aan die dag lê, dan moet die bestuurder autokraties optree. Hy moet dan voorskrywend wees. En veral waar ons 'n groep jong werkers het in die onderneming, wat nie die nodige ervaring het om take sommer op hulle eie te kan doen nie, waar werkers nog leiding nodig het graad 12, gaan die autokratiese styl baie effektief toegepas word. Reg? Kom ons gaan nou dit wat ons geleer het in terme van die demokratiese styl en die autokratiese bestuurstyl graad 12, gaan ons nou toepas deur middel van 'n gevalle studie weer eens, né? Onthou ons besigheidstudies vraestelle is vol scenario's, met ander woorde, jy moet die werk ken om dit te kan toepas. Hierso het ons nou vir Mteto Nati, hy lei nie net Microsoft South Africa om sy markandeel in Afrika te vergroot nie, hy wen ook sake toekennings. Hy glo in hoë vlakke van uitnemendheid, hoë leierskapstandaarde. Hy glo dat leiers duidelike riglyne moet kan gee. Hy is glad nie bang vir kritiek nie. Hy glo ook dat leiers eerlik moet wees en presies moet weet wat hulle bereik. Dit laat my dink aan doelwitstelling graad 12. Ons lees verder wat Nati doen om sukses te verseker. Hy vergader elke maand met sy span. Hoekom? Om terugvoering en insette te verkry van waarheen hierdie maatskappy op pad is. Hy vra 2 dinge van elkeen. Waarmee moet ons aanhou en wat moet ons verander om te kan verbeter? Hy vra ook dat almal idees moet bydra. Lewensvatbare idees word dan geïmplementeer. So graad 12, hier het ons nou 'n scenario en ons gaan nou die vrae beantwoord. Kom ons kyk na vraag 1. Identifiseer 3 eienskappe van 'n suksesvolle leier uit die gevalle studie. Dit is 'n laorde vraag graad 12. Jy moet net identifiseer en daarom moes jy hierdie gevalle studie deurgelees het. En wat het ons gelees oor Nayati? Ons het gesien dat hy hoë vlakke van uitnemendheid handhaaf en wil bereik. Dit is definitief 'n leierseienskap met betrekking tot hom. Ons sien dat hy hoë leierskapstandaarde handhaaf. Ons sien dat hy duidelike riglyne het en ons sien hy glo in eerlikheid en hy is nie bang vir kritiek nie. So julle sal saam met my stem dat dit definitief goeie leierskap eienskappe is wat ons uit hierdie gevalle studie kan identifiseer. Goed,
Ons gaan aan met vraag 2. Mteto Nyati is 'n demokratiese leier. Ondersteun hierdie stelling deur 3 karaktereienskappe uit die gevalle studie aan te haal. So 3 karaktereienskappe oor demokratiese leierskap. Kom ons kyk gou. Nyati vergader elke maand met sy span. Wat sê dit vir jou graad 12? Hy glo in groepwerk. Wat wil hy hê van sy werkers? Hy wil terugvoering van hulle hê. Hy wil insette van hulle verkry graad 12 en hy glo dus voordat hy 'n besluit kan neem, wil hy weet hoe voel sy werknemers, nê? En dit is mos nou 'n goeie karaktereienskap van 'n demokratiese leier, soos ons geleer het vroeër by die ingenieursfirma. Goed, ons kan verder gaan. Hy vra 2 dinge van elkeen. Met ander woorde, hy wil hoor, hoe voel julle? Wat is julle idees, nê? Waarmee moet ons aanhou? Wat moet ons verander? Die feit dat hy vra beteken hy soek insette. En dan almal moet idees bydra en dit is sommer 'n algemene kenmerk van die demokratiese leierskap graad 12. Werkers is betrokke, hulle gee idees. Goed, so maklik nie graad 12, die gevalle studie is daar om vir jou al die leiding te gee, maar jy moet daarom kennis hê van wat die tipe styl behels. Ons kyk na vraag nommer 3. Evalueer die demokratiese leierskapstyl. So graad 12, as ons praat van evalueer, dan beoordeel ons die leierskapstyl met die doel om positief en negatief daaruit te haal. Nou, dit gaan jy nie sommer uit die gevalle studie uit kry nie. Die eksaminator verwag van jou om die impak, die positief en die negatief van die demokratiese leierskapstyl te ken. So wat onthou julle, wat was positief van hierdie styl? En dit was dat daar hoë werkstevredenheid is. Wat was die rede daarvoor graad 12? Werknemers word toegelaat om insette te lewer. En daarom het ons ook in hierdie styl hoë produktiwiteit in die onderneming, nie? Werkers is gelukkig want hulle voel hulle idees en hulle bydraes word erken. So, dit is die positiewe impak van hierdie styl. Negatiewe impak van hierdie styl, wat het ons gesê graad 12? Dit is 'n bietjie tydrowend om almal se idees te kry. Werkers moet eers by 'n vergadering uitkom, die bestuurders moet almal se idees vra en dit kan tydsaam wees, reg? En ons het ook gesê dat die werkers nie altyd oor die ervaring en die kennis beskik om goeie idees te lewer nie, reg? So dit kan ook dan 'n negatiewe impak wees van hierdie styl graad 12 behalwe dat dit tydrowend is. Ons het ook gesien dat dringende besluite nie met hierdie styl geneem kan word nie. In hierdie geval is dit dan vir die bestuurder noodsaaklik om dan self die besluite te neem. So reg graad 12, ons het nou vandag, net om saam te vat, vir julle meer vertel van leierskap en bestuur. Dit is belangrik dat julle hierdie 2 konsepte moet ken. Ons het ook gekyk na die verskille tussen 'n leier en 'n bestuurder. Ek hoop julle onthou vir Sue en Jim. Ons het hulle 2 gebruik om hierdie 2 konsepte aan julle te verduidelik. Dan graad 12 het ons ook gekyk na persoonlike houding en leierskap. En daar het ons gesê, dit is belangrik dat goeie leiers positiewe houding het, want dit is wat leierskap potensiaal kweek. Ons het gesê dat leiers moet bewus wees van hulle sterk en hulle swakpunte. Hulle moet werk en voortbou op hulle sterkpunte en die swakker punte kan hulle aan werk. Dit kan hulle vir iemand vra, kom help hier, graad 12, solank hulle weet hulle is nie volmaak nie en dat hulle wel oor beide beskik. Ons het ook gesien dat goeie leierskappotensiaal beteken dat leiers is rolmodelle. Hulle is entoesiasties graad 12, so moenie daardie belangrike vraagie van positiewe houding in leierskap vergeet nie. Dan het ons ook begin met die bestuurstyle graad 12 en vandag het ons gefokus op autokratiese leierskapstyl en demokratiese leierskapstyl.
En wat belangrik is hier graad 12, net om weer jou geheue te verfris, jy moet bewus wees van die kenmerke van verskillende leierskapstyle, jy moet die impak van die leierskapstyle kan weergee, jy moet in scenario's kan identifiseer, konsepte van leierskap en bestuur, jy moet goeie leierskapskenmerke kan weergee, en dan ook, soos in die geval van Nayati, moet jy leierskapstyle kan evalueer. By les 5, graad 12, gaan ons kyk na die ander leierskapstyle, die bureaukratiese leierskapstyl graad 12, die vrye teels leierskapstyl, en dan ook die transaksionele leierskapstyl. Ons sal dit dan behandel in les 5, en dan sal ons dan ook die teorie van leierskap behandel in daardie les.